Welkom bij die PZN podcast. Ek weet nie, Wender, is dit die naam? Man, ons toch een besluit op een naam, maar ja, podcast zonder naam. Podcast zonder naam. My naam is Willem Welsyn, ek is een muzikant en een journalist. En samen met mij het ons vir Wender Smit, IT Lighty en een comediehand en een muzikant. Oké, okay, wel, ek en Wender het besluit, net vir julle een beetje achtergrond te gee, wie ons is en hoekom ons doen wat ons nou vandag doen is. Wel, ek is een muzikant, ek het al een paar keer getoen in Zuid-Afrika, en ek sing Afrikaanse rockmuziek. Ek het so 4 of 5 albums uit, denk 5, en ek werk as een journalist by die Rolling Stone tijdskrif, waar ek skryf en ook een podcast show soos hierdie doen. En Wender, dis basis wie ek is. Wender, wie is jy? Soos jy sê, ek is een IT-lighty en deeltijdse komediant. Ja, en ons al twee bly in die Kaap, en ek en Wender kom basis van diezelfde dorp af. Ons was saam school gewees in de hoërskool uit die Smit in die Klein Karoo, en toe ek staan het 5, 6 was, 6, toe is jy matriek. So was jy my sot gewees. Toe was ek jou sot gewees, en ek was sot van die jaar. Ja, ja, ons kom al lang pad, soos hulle in Engels sê, brother from another mother. Ja. Ek het net actually op pad die nou toe aan gedink, daar is nog nie Afrikaanse weergawe van dit. Wat denk jy van my broer van een ander moer? Van een ander moer? Een moer is ons een dier ma. Ja, ek het nog nie so aan gedink. Of my tjara van een ander para. Oké, okay, ja, wat sien Wender? Een chom van een oomse kom. Oké, ja, Wender is een komediant, hy het baie tricks op sy sleeve. Ek is nie so seer een komediant, he. Ek gesels met ander muzikante op my podcast show, ja, wat ek het op Rolling Stone, en wat nogal snaaks was, jy het my actually so toe dat 3 dae teruggebel, en die sê vir my, ons moet dit nou doen, ons moet nou kak praat op mics, en net kyk wat gebeur, en nou doen ons dit, maar vir my is dit nogal funny, want ek werk by Rolling Stone en ek interview ander bands en ander persoonlikhede. So vir my is dit, hoe kan ek sê, ek het moeilik om jou tyd op te offer vir nobody. nie dit nie. Vir my is dit moeilik om actually te praat sonder om enige agenda te hê, byvoorbeeld. Verstaan jy? Ek meen, die agenda by Rolling Stone is, jy wil hierdie persoon wat kom, jy wil hierdie muzikant se story. Dit is 'n job. Dis 'n job. Jy het meer die job ding in jou kop, die professionaliteit en al daai goed. Precisely. En dan as jy in 'n band speel en ander mense doen interview met jou, dan is agenda dat jy basis nou jou muziek moet pand, of jy moet nou jou hoe kan ek sê, so of jy as 'n produk, of jy moet gesels oor dit wat jy lever. En nou hier, wat ek en jy nou vandag doen, vanaand doen hier in Belville, in my huis, ons sit in my studeerkamerkie, en daar is een kat op die is die dominee van Lipstick Dipstick my oeste studeerkamerkie. En ons besluit, ons gaan net basis kak praat, maar ek weet, daar is hier is een of ander stadium gaan een bykie van een structuur wees. Ek meen, ek denk jy het meer voorbereid gekom as ek, want jy is immers, soos jy sê, deeltijdskomediant, so jy het seker bykie gedink hier oor voor jy op een microfoon praat, is ek reg? Ja, ek sê gebruik choice, kom altyd voorbereid. In Zuid-Afrika is maar moeilik om te sê wat jy dink, want ons allemaal probeer, maar jy wat nou reviews skryf vir Rolling Stone. Ja. Om biased, om nie biased te wees nie. Om te sê wat jy regtig wil, dis moeilik, want ons moet nou mekaar nou ondersteun. So dis, ja, is beteken maar bietjie moeilik. Ons bly in 'n klein land met met almal struggle, maar ja. Flippen baie mense en baie uiteenlopende cultures en tale, en dis insane. So almal staan maar saam staan. Verstaan jy? Daai tipe ja, ek verstaan wat jy bedoel, en dis nogals weird. Hierdie naweek speel ek 'n show saam met 'n kunstenaar vir wie ek nie 'n goeie review gegee het nie. En dit gaan vir my baie awkward wees. Want ons al twee is basis net ons twee wat geboek is vir die show. Is jy dieselfde van as 'n toilet spray? Nee, maar ek sê later sê wie dit is. Maar het sien is, nou, ek kan nie nou dit sê nie, want dit, nou, ewe skielik, verstaan, nou is alweer agenda aan die gang, verstaan jy? Maar, het kom maar op neer, ek het nou al een story in my kop uitgedink vir, as sê my nou, hierdie persoon met my konfronteer oor die review, dan gaan ek net basis sê, luister, die review is die, wat ek vir persoon gaan sê, en dit wat in die review ook staan, dit kom op neer, die persoon as muzikant is beter as wat die persoon sy album is. Nie weet. Maar dit is eindelijk een compliment. Precise. A backhanded compliment. Nee. So, ek is nou so, ek het nou al gedink aan, sê my nou, moet my confronteer, jy weet, sy as ek, I know. Shit. That narrows it down. Ja, fuck, nou mense weet, hulle gaan Google my events. Maar fikkie solo. Nee. Okay, maar in elk geval so, terug te kom na, om te praat vanaf agenda. Ek meen, ons het nie agenda vandag, ons kan sê wat ons wil. Ja, dis eindelijk al, dis nou klaar bykie beter, maar die begin is maar bykie ook, hoor, die weet,
Maar jy moet dit laat organisch laat vloei, ne? Jy het actually voorbereid gekom. Maar okay, ja, ons is vir mense, ons het vir mense agtergrond te gee. En oor wie ons is, waar ons vandaan kom. En obviously gaan ons net terugkat na story toe. Van, maar van ek sê, daar is nog hulle die story wat al ergens... Daar is geen fucked up stories. Ek dink hulle sal natuurlijk kom as jy klaar gebeur het. Ek dink hulle sal natuurlijk kom eventually. Maar ons het gepraat oor Facebook die is daar. Ons is hier van die moderne wereld. En vir my is dit, jy sê burps, dink jy. Wander kom vanavond nie aan en hy sê, ja nie, hy dan het vanavond, hulle maak hier is meer die pasta nie, hulle maak net soos mince in die mushrooms, nou eet hulle net dit, ek in een ruik hoe dit was. Die ding is, as jy hier in die kos geruik, sê gesê, dis al voor context, sê gesê, jy sê dit ruik heerlijk, maar onder ek het geburp het, maak sê ek wat sê ruik het, soos een KFC, burp, stink, maak KFC ruik lekker, hoe werk dit? Ja, nie maar dit is obviously omdat het met al die Jesus in jou maag meng, en dan gaan het ons al nie lekker ruik. Dis al die softdoeks. Softdoek. Ek het daar ook te sê, ek weet nie. Te sê ek vir my meisie. Ja. Tanya. Anita. Anita. Te sê ek van, is weird as jy, dan klim jy in jou kar en al werk, en dit is, wat the fuck reik so, en dit is stinkreek, nou onthou jy, maar jy het gepoep, net voor jy uitgeklim het, die ochend, en dan jy miskielik reik het lekker. Wat, excuse, kom weer, wat? kom weer. Jy klim in jou kar, ja. Jy sê, wat the fuck is hierdie reek, dit stink, ja. En onthou jy, maar het was jy wat gepoep het, net voor jy uitgeklim het, die ochend toe vir die werk aankom. En dan, jy miskielik reik het lekker, want dan sê jou brein veel maar as jou poep, en dan sê, is actually nice. Omdat het jou is, moet het awesome wees. Exactly, maar vir die oomblik het jou brein gedink, dit is vreemd. Dit is een ander reek. Dit kan een threat wees. Wat maak hy hond? Het hy jou bier omgestamp? Oh my god. Het hy gepie op jou laptop? Ja. Nee man, oh shit, Wanner. Is jy kwaad nou? Ja, het sal worden wees. Tenminste was hy toe gewees. Is haar lapje of ding? Nee, hy het gedroel. Hy het gedroel, maar was hy peenie. Dit is gedroel. Was net droel, hy het zelf gehap aan hom. Is jy soos, moet ek pause, is jy kwaad? Nee, is fijn. Ek sal net een skopje die kijkje. Ek heb geluid wat gebeur het. Dit is die peenie, is die droel. Ek sal het veel, ek het nou nie... Hy is te awesome om kwaad te draag voel. Ek het een sokkie so. Wacht, ek het een sokkie so. Is my broer wat sy Labrador my rampsteik in hand geëet het. 1 kilogram rampsteik, nou ek het gebraaid, gemarineerd het, heel dag aan gedink het, vorig aan van gedroom het. Ja. Toe draai ek een keer om, toe ek weer kijk, dis die wolle hond by die deur uit met sy, met my ramp in sy mond. Het jy... Wie kan die kwaad terug vir... Het jy hem geskop later die dier? Nee, daarmee. Okay. Ek het al kleinkies dood getrap. Oké, okay, Wander, terwijl jy laptop dan op die tafel is, kom, ons is net te begin praat oor die amazing era waar ons leef, waar ek en jy letterlijk een padpaas mag kan... Mag gepraat van honde, sorry. Ja. Awesome sal het wees as jy een Cocker Spaniel met een Maltese poedel kan kruis. Een Maltese poedel, ja. Als het een cocktees. Ja? Ek wou net daar sê. Ek my... Oké. Op die noot. My website is www.probeertehard.com. Oké, maak op jou rekenaar, dit moet vir die reden saamgebring. Kom ons praat een bykie oor funny die Facebook. Die mankie. Oh. Kom ons praat een bykie oor funny Facebook updates. Kom ons praat eers oor Facebook irritaties. Okay, ja, Facebook irritaties. Okay, jy begin die podcast nou al. Sorry, hoe gaan hierdie vir jou? Voel jy ek het onvoorbereid gekom hierna toe? Weer eens een Leon Schuster reference. Nee, wees asseblief eerlik. Voel jy... Dames en heren, hierdie man het onvoorbereid jaar gekom. Hoe is jy langs veel plat? Dit is Lucas Maria. Ja. Dude, ek sê vir ons raak kak te veel gekyk op school, is in ons brains in... Ja, nee, ek kan het, maar, dis ook nogals funny, soos, vir my is you must be joking 2, so al vir jy nie trouw van, you must be joking 1, is al of never mind, dude. En hoeveel keer het jy, per ongeluk, you must be joking 2 uitgereem? Seker 10 keer. Wat jy gedink is, seke. Man. Luister nie, ek gaan nie vir jou fokie liggie, want soos 3 jaar terug aan Brakkervel, het ook 1.12 sad bruis gekom, toe gereik DVD shop toe om myself troos, en toe neem ek vir jou, jy was by joking toe uit, dus man, is wat se kak sê, dit is soos, het is akelig. Leon Schuster sê. Singende keppie. Ja, acting, het begin act daarin ook, het een storyline in gehad. Het is writer's block stadium. Maar hy het teruggekom met Zulu om haar stoep, wat goed was. Maar oké, okay, ja, nee, ek gaan nie Leon Schuster praat. Het jy enige Facebook-irritaties daar op jou laptop al opgesmoor?
Maar jy kan so lang net sê wat jou afpis. Op Facebook? Oh, ek weet nie. Jy is daar so baie goed. Ek is te veel op Facebook. Wat nog was my gister funny was, en ek wil hier vir mense, wat jy moet gauw vertel. Vertel, sê vir my wat jy oor Facebook gesê het gister vir my, van jy wil een bykie van afgaan van Facebook af. Ja. Hoekom? Want mense raak needy. Facebook maak mense needy. As jy sê nou maar iets sê, ja, dan raak jy al compulsive, dan refresh jy op jou phone elke 10 minuut en kyk, het iemand het gelike, het iemand gekomment, en sê, ja, dit is een like, en sê, fuck, het was my ma gewees wat het gelike het. Of is Reinier? Ja, of is Reinier wat allemaal so goed like. Wat allemaal so 24/7, is nie... En hy tik in caps. Ja, dit is nie a quality like nie. Nee, het is nie. So as jy die fix soek, die instant gratification, die klein rooi notification, wat daar is, die rooi, met Facebook is moos mooi klinies, jy weet, my wit en die blauw, en dan krijg jy die rooi stikkie, en dan die nommerkie moos nou groter is, dan is het so of meer wat jou ego feed, type ding. Mm. Jy weet, so, toe ons jonger was, op klein dorpie, toe ons nie redige platform gehad, en ewerskielik en jy, men ek het soos 4000 vrienden op Facebook gehad, ek aanvaar hulle allemaal, want ewerskielik voel jy, iets wat jy sê, gaan dra soalf gewig, en dan ewerskielik jy meer likes krijg, ek verstaan precies wat jy bedoel. Ja, dis baie waar. Ja, ek denk van... As is ek wat nou, comedy doen, of jy weet nou vir Rolling Stone werk, nou voel jy, elke ding wat jy sê moet, jy gaan nie bijvoorbeeld sê, nou net een heerlijke kopie koffie gehad, soos wat meeste mense, soos hulle dagboek hanteer en so, ja. Jy sal nie dit sê nie, want hoekom die volk wil dit sê? Ja. Dit is net vir my weird. Ja, dit is ook soos, het een lekker gym, dan krijg jy 2 likes, en ek soos, wat, wie, ek waar nie oor die lekker gym, ek wonder, wie is die 2 fucking sad mense, wat na die status gaan like het, dit, daar is een irritatie. Ek wil my actually eensdag remove van Facebook af as vriend, want sy het gesê, jy sê, ek love het om so gegrind te word, eina en lekker, toe sê ek, dis wat jy gestrand ook gesê. She said. Toe remove sy my. Sê jy geblok? Ja, dat is een groep op Facebook, Skinderbekkie van Rustenburg. Ja. Die nou self een gins, gaan follow dit. Ja. Die mense soek raad, hulle skryf op die wall en dan gee mense nou vir raad. Die een sê, ek probeer swanger raak. Catch 22, ek wil een dochterkie heet. Bereid om alles te try. Ek sal begin by Spyker. Deel asblief julle resepte met my. Annika Gerber sê, ja, die geheim van die dochterkie, is dat jou man eerste moet klaarmaak, nie jy nie. Ek sweer, hier staat het, as is dit soos op een blok en sê, weet, ek bedoel, wanneer maak het rarig sak, wanneer die man klaarmaak, nee, maar, die geheim van die baba is dat jou man moet klaarmaak. Maar hoe kan sy dit sê, ek ben op publieke ding? Skinderbekkie, Maniekie van Deventer sê, ja. Ek het weer gehoor, jy moet doggy style doen, as jy het ochterkie wil hee. Haar man het obviously vir die doos gevind. Ja. Liefie, ons moet probeer vir die dochterkie. Ek het gehoor, doggy. Dis definitief nie. En dan afsig. En dan spoeg ek in jou gesê, dit wat? Help vir die dochterkie. Sane dan? Nee, ek vlak. Oké, okay, cool. Wat het jy nog daar? Ek is nog een. Ja. Hier is weer liefde en verhoudingsraad. Hier is dan Marius Leroux. Hou asjeblief my naam anoniem. Dit is sy hele boodskap. Kijk man, rare. Kijk hier. Wie weet of masturbatie sonde is, of nie? Want het help my baie met my seksuele frustratie. Christophe Venter Jordaan sê, ek sê altyd eerder jou hande as een ander manse hande. Fok, allemaal die mense. Dit is fucking crazy. Hier is nog een. Next. Kakpraat van Rodepoort. Ja. Is dit een Facebook naam? Nee, dit is een groep. Dit is groepen waar mense nou kan raad vraagies vir ons van. Ja. Anoniem. Is dit verkeerd vir een vrou om te masturbeer? Johan Leroux sê, ja, solang ek in die hoek kan sit en kyk, is daar niks meer fout. Dan kom maar op, het hy enige likes ek krijg. Nee. Maar het is wel een sonde as sy het alleen doen. Is het sy line? ek denk ons moet maar in die show maak Facebook frustraties en die funny site is as uitlees. Dan moet eindelijk Facebook awards wees oor die Jacobus van Wyk. I think my neighbor might be gay. He keeps looking at my crotch and checking out my ass.
I suppose my skirt is a bit short. Toe sê Christian Oertal. Oertal? Dit is poeskei, bro. Toe sê Jacobus weer, ek stem saam. Die ou kriep me uit. Maar daar het jy daar screenshots gevat hiervan. Ja. Ek dink jy moet 'n website maak sodat dit al goed kan oplaai daarop. Ja. Dat as ons mense kan terugwys soos gaan kyk daai posts. En dan sal mense hulle eie grappe, wat hulle eie grappe doen. Mm. Die een sê al ooit gewonder hoekom hulle by 'n troue konfetti gooi. Want na die troue word die ene kont die ander in 'n fetti. Dis net ridiculous. Ek het nog iets daai gehoor. Hy het definitief self uitgedink. Ek het 'n ou gehad, Wilhelm Tom. Fuck, wanneer is my haardraf nog gekry? Want jy is uit die laaste, maar jy gaan dit vir my regmaak. My haardraf. Ek het 'n ou gehad, Wilhelm Tom, wat soos maar ek dink hy het een of ander geestesversteuring. Maar ek het 'n paar van sy tatoeëers is onthou en die een was jy kan sien, okay, hierdie ou, hy werk vir die Jehovah getuies en hy gaan gereeld op soos 'n Bible mission, maar dan sal hy soos gestrand wees, soos in Kreersdorp, jy weet, op 'n busstasie, jy weet, en dan sal hy 'n Facebook update maak, soos gestrand op Kreers, is daar enige iemand wat bly op Kreersdorp, jy weet, wat die Jehovah getuie is, kan iemand my kom help, asseblief. En dan sal ek daar site soos dop, of enige iemand, soos, en dan bly hy ding net leeg, sonder een like, of sonder een respond, as ek soos, het niemand, enige iemand vir die enige toenadering, nee, dit is een loer uit die hoek uit. Ja, en dan het hy ander goed is gedoen, soos, hy sal post, maar ek dink hy was ook heavy depressief geweest, hy was nie so snaaks, hy was nie baie sad, hy sal goed post soos, ach nee, my camera wil nie werk nie, ek huil somme, punt, jy weet, en dan sal hou ek het dop, jy weet, gaan iemand enig iets sê, en dan comment hy op sy eie status, en dan sal hy sê, o, dit was nie die batterij gewees, hy toen twee nieuws ingesit, het werk weer, my hart is weer blij. en dan is soos, dan hou ek nou die klein dingetje wat hy gebouw het, daar dop, sê my vir die dag, en dan soos, niemand wil soos al betrokken raak op my nie, en hy sal ook, hy het ook hevig betrokken geraak by die Uriel saak en die Robbie Clay saak. Soos, en ek, toe kom ek achter, maar obviously hierdie ou moes ook so half definitief gemolesteer gewees, toe wees dat hy klein was, jy weet. Want hy het baie soos vocal geraak oor, ja nee, die vark moet brand, die vark moet brand, en as mense soos, wel hulle, jy moet nou, jy mag nie oordeel nie, die hofsaak is nog aan die gang, en sikke type goeder, so hy, is so half, daar is een party strange characters op Facebook, wat het jy nog al, Werner? Elsabie Burke Oosthuizen sê, wens ek was al by die huis, hierdie drol skuif op na my lever toe. As 'n vrou wat het sê, Rara, Kim Ashley van Sail likes this. Jy het gestaan het. Kim van Sail. Ja. Hy skuif na my lever toe. Sean Meyer sê, wat gaan aan, dis so vroeg en ek tot op my tril nat. Ek verstaan nie wat dit beteken nie. Dit beteken het gereen. O, okay. Dit is vroeg het gereen en hy moet sy met die waarde stap of iets. Hierdie is ek nie seker oor die Annelie Swart. Ja. Het lyk soos 'n jong skoolmeisie. Sy sê, ek het nog nooit seker groot tiete in my lewe gesien nie. Kango grotte was great. Nee. hierdie geld het op OFM een spelfout gemaak. Ja. Omdat sy meer like secrets te verwag het. Hulle sê, hoe hou jy jou huis warm in die winter? Die sê die girl, Sasha Fouchier, mat liefde. Ek het klomp mense dit gelike en sê sy, aha, sorry, ek bedoel, met liefde. Dat is al mat liefde. Sy het gesê mat liefde. Sy spijker voor 'n kachel of iets. Hoeveel likes het sy gekry? Twee. As ek nie was te gejok, ek sê 22. Ek moet sê, ja. Ek is te eerlijk, is met die handvol. You live the truth, and we have a good story. John Hines sê, gister aan sy party was so lekker, ek het sommer my piel in die poening gedruk. Toe sê Marita Hines, sies sien, as ek is sy ma. Maar jy vergeet beteken dat jy ouwers op Facebook is. Ja, nie? Ja, definitief. Ek het nou back in the day met Facebook, en vinnig my les geleer oor nie te dronk, te Facebook nie, want ek het op een, al was een groep gewees,
soos a backtrack haatgroep, dat hulle al die type van popsterre, wat hulle foto's opgelaai het, jy weet, en memes probeer maak het van, en toe ek gaan comment soos op een kunstenaar, ek gaan nie sy naam noem, ek weet net, hoor hy dit, en dan kom, slaan hy my in my huis, verstaan, in elk geval, toe skryf ek by een kunstenaar sy foto, toe ek, ja, lekker dronk, en skryf, ja nie, insert kunstenaar naam hierso, en dan staan daar, want hy was het net gesweet, op sy gesig, jy weet, soos uitgestaan sing, soos met so'n porno gesig, toe sê ek, hierdie kunstenaar sy gesig, nadat Willem Welsen en Sanders Toffies op sy gesig gepis het, en toe kry, dit, ja. Toe kry ek so lang e-mail van 'n tannie, wat soos, wat my sê, soos, hoe durf jy, en jy is ook op verhoor, en sy het my so lang, toe soos, oh fuck, ja, verstaan, en dit was net toe ek soos 23 was, verstaan, ek, imagine jy was 16, het sy vir die tannie gesê, fuck jou, verstaan, wie denk is jy? Nou dat jy praat van dit, daar was een groep gewees, Nicholas Lowe het my bykie in my mond kots. Ek denk het was een baie groep. Onthou jy dit? Ek onthou dit. Is dit nog, is dat ding nog active? Nee, nee, hy is al destijds gedelete, maar daar was een, het kan wees, laat ek iemand om weer opgemaak, maar anyway, daar was een, die eerste van my was dat, daar was altijd iemand wat te ver gaan. Ja. Soos klom mense het ons, een meisje het gesê, ek het hier rarige probleem met hom, maar as ek om die straat sien, sal ek hom omroot met my poegie. So, jy weet, sy wil ook nou iets sê, weet. Ek onthou, hy kwam met, dat ek die rarige probleem met hom. sal ek hom trap my poegie. De eerste was een ou wat gesê het, ek sal al sy series koop, en hom ondersteun, maar dan sal ek het smelt, en het in sy ouwe sy oor smeer. Ek onthou. Die liquid. Die geliquid daar is gesê. Soos een plastic. Fuck it. Ja, dis vir ewig, dis een tattoo, dis vir ewig. Maar die ding is, mense kan sê, oh, dis siek en so, maar as het snaaks, is het snaaks. Denk jy? Ja, dis is wanneer ons betekent shows doen en as het, sê nou maar, joke het nou een bykie controversial is, dan sal iemand eerst lach, so, nee, jy kan nie dit sê, nie. Sê, maar jy klaar gelach, jy kan nie lach en dan sê, nee, want dan het ek klaar my doel bereik met jou, jy het gelach. Wat jy daarvan dink, gee ek jy om, he. Ja, ek gee nie om of jy offense vat of nie. Jy weet, want jy vat offense, jy neem dit. Nee, as ek reg, ja. Het ek het soos vertaal nou, to take offense, it's something there for the taking. Jy weet, dit is nie iets wat ek vir jou gee nie. Ja, is reg. Maar vertel vir my, wat is Afrikaans woord vir offense? Neem aanstoot. There we go. As ek reg. Ja. Ek meen, hoe deel jylle as komediant daarmee in Suid-Afrika? Want ek meen, ek dink nie, ons Afrikaanse comedy scene het obviously soos 'n makelaas en pre dit, ek meen daar is Jammies Jamnek, daar is spiese bestie en al hierdie goed, jy weet hierdie type old school legacy wat, en vandag met die internet en met allemaal wat enig iets kan google en kyk op YouTube is ons baie meer exposed aan sê my nou internationale komediante. Ek meen, hoe denk jy verskil die scene in Afrikaans teenoor hoe dit sê my nou is in Amerika of in Australië of in Europe? Wil ek eerst jou sê, hoe die sien nou verskil van hoe dit verskil het, hoe dit was, die mense verwag nog steeds, baie keer, daar is mense wat nie rarig, van, soos Kasper, moes my eindelijk maar die way gepuif, soos hulle sê, ja. Vir observatie, komedie en so aan, maar daar is nog steeds mense wat nie destijds van hom gehou het, en dat hy gevloek het, nou is hulle so half anti-Kasper, en kon kyk hulle vir ons, ja. Maar verwag nog steeds een tolle grap, soos in, ek was op die grens, en bla bla bla, en ons praat met zo'n observational comedy, en mense weet die lekker altyd wat moet te maak af van, he. Ja. En weet die lekker ook, nou, vertel die ouwe net, praat die net, of wanneer begin die joke, of... So, hy denk soos, hy kom straan, en verwag letterlik self, een opgesette grapie. Ja, punchline. Exactly. So, as jy sê my nou, basis een story vertel, waar jy... En dit wat ek achterkom is ek naar Lucy Kees, goed as luister, hulle praat van jokes, maar hulle jokes is nie jokes nie. Dis basis net, hy kan vertel sy story, maar as a fijn detailkie, wat obviously sy joke is, na elke line, as is graag. Ja, ja. En jy begin net soos, ek gaan nou vir jy die storykie vertel, verstaan jy? Ja. Dis maar, meer, maar jy praat net informeel half met die mense, dis... Kom maar, ek jy gaan hierdie stuk vertel. So, ja. Daai type vibe. Daai type ding. Soos een had nadenk, dis hy kom met dan in my toe naartijd, sê sy, dit was baie snaaks, het baie geniet, maar jy maar hy een vertel van Tolle op die swings, man. Asof het soos een cover gig is. Toe sê van Tanny, hier is ons eie goeders. Sy sê, rarig, het hulle het self uitgedink. So hulle weet nie, hulle ken ons nie international comedy nie. Ek dink Comedy Central maak nou moerse verskil, as ou Tanny nou toevallig op die
kanaal, kanaal afkom, en soos, okay. Nadat sy is joint gerook het en 70 show gekyk het. Ja, so hulle raak stadig aan gewoonde aan, die mense weet nou meer wat om te verwag en so. Wat is een goeie geek in Afrikaans, wat is een kak geek? Een kak geek is, as jy te veel stress, en jy val oor jou woorde, het kan met my gebeur. Ja. En as ek begin stress en hakelik. Rarig. Dis nie goeie tijd vir een comedian. En jy had to sê, Tanya, sê die oorlog, dat shame. En dis wat jy nie wil hoor. Was jy al gehekkel? Nee, daarom nog nie. Want behalwe vir die Pacific Aggressive 8 shame. Ja, die 8 shame. Dit was jy al aan die begin gewees. Ek in die eerste aand, die ding is ook so, dit is so makkelijk om... Dis eindelijk erger, dis die worst hekel. Ja, dit is. Sy sympathiseer met... Sy kreeg jou jammer. Sy kreeg jou letterlijk jammer. Exactly. Maar eerst, het is so makkelijk om een big head te kry as jy nou rarig kiel. Ja. Laat jy, my eerste keer was in Engels gewees, in die stad, Rakati. Ja. Ek denk, fok dit. Hey, ek het gewoon skryf een paar goed by mekaar. Ja. Kom ons rijd deur. En dit het so goed afgegaan. Krijg ek eerst die testosteroon. Ach nee, adrenaline, sorry. die adrenaline surge wat jy kry. Ek wil net sê, as jy iets sê en mense lach. Was jy met een kat sê. Hey, ek het meer 'n joke gemaak. Ek is 'n comedian. Ek kry nou 'n search van testosteron. Nee, oorvat jy. Ja, sorry, ja. Nee, joke. Ek kom hier aan sy nooit vir sê, dit was snaaks nie. Ja. Dit is een ding wat ek al agtergekom het. Dit is 'n baie kompeterende ding. Ja, soos jou buddy sit saam met jou optree, basis, jou mede-comedian, dit sal nie vir jou sê, jy is snaaks nie. Nee, ons sal sê, dit black is set en so. Ja. Maar jy kan nie te veel sê, jy was snaaks, en dan is jy glad die snaaks, en dan blijk jy extra erg soos het doos. Ek heb by jou ragazzi, sorry, ek jy ja, daar had ek, Engels doen het gekiel, dit rarig, en toe is ek so op so high, dat ek so my week aan nog een kiekboek, en toe, maak ek vir die eerste keer een ad-lib joke, ja. Soos op stage, jy snik iets raak, en ek sê toe iets, ek ken nie wat ek gesê toe, en toe is ek heeltemal blank, want dit is my hele ritme afgegooi. Ja. Toe weet ek jy wat kom volgende. Dis jy geskroef. Toe staan ek en sê, ek kan nie onthou nie. En die host wijs my soos, stop. En dit was my baie erde stop. Weet vir jy gewijs stop, ek van die stage af, die host. Waar staan hy achter in die room? Waar staan hy? Ja, ja. hy was vir jou kat. Soos, loop af. Dit was verskrikkelijk. Toe loop jy af. Gelukkig was dit in die plek wat niemand my geken het. Toe loop jy af? Ja, toe moet ek my afstap. En toe, hoe voel jou ego toe daarna? Ek het baie kak gevoel. Allemaal was so awkward. Die awkwardness is die ergste. Een van die andere comedians jou in die oog kan kyk. Maar, praat oor hulle sets en dan kyk net so vir hulle sigarette hulle doodtrap en... Oh ja, dit is verskrikkelijk. En obviously, jy het seker nie rondgehang nog vir 'n bier of 2 in die huis toe gegaan. Nee, ek het maar gefok op. Is jy gefok op? Stel van die slaap gehuil. Jy kan nie maar, want ek het al na awkward gigs as 'n muzikant, waar jy weet, ek het al soos 15 mense, jy speel een full-on set, en niemand sal of gaan voorkom sit, of een bykie van een interest getoon. Maar dat is een groot verskil, dit is, jy kan nog steeds jouself geniet. Nee, dude, raarig, luister, dan gestaan jy by die bar, dat is die grootste ding, dat is die kakse ding, gestaan jy by die bar, stel jy vir die bier, niemand kom nie uit toe en sê, jy sê jy nou shit, jy weet allemaal soos, ja, ja, daar is die eerste. So, wat vervolg jou volgende keer toe met ding? En dan of hulle geef jou raad. Ja. Jy moet liever lekker goed sing, soos Batman Rising en so. Ja, ja, wanneer die nie meer Jethro Tull neem? Ja. Dis die worst. Dis die eerste. Ja. Maar jy het self in een band gespeel, ek meen, het jou band al gebom? Ek het al baie gebom. Ons het by so'n club gespeel, kom ons die maandag aan, hulle sê vir ons, Janie, jylle is die eerste band, en ons kom by Janie's geweest, en ons kom aan, en daar is niks instrumenten nie, die ou sê, ok, nou waar is jylle CD? Rarig. Toe sê ek, nee, ons is een band, ons het drums, ons het alles basie goed, sê nee, ons het instrumenten nie, is alles backtrack artists vir die dag, dis die tyd toe Hokka en Stop die Lorry uitgekom het, yes. Elke liewe sanger na ons, het Hokka en Stop die Lorry gedoen, as een opener. Dit is so heavy. Ek het een keer een gig gespeel saam met Koos Kombuis, nee, waar
ons gespeel het in een coffee shop in soms uit Wes, die over die geek gereel het, so nou, okay, so ek, I vraag het vir my, ek moet open, nou open ek, en dit is een type van een coffee shop restaurant, jy weet, so die geek begin so 7 die aand, ek open, Koos Kombuis is na my, hy doen een set, hy is klaar, Koos Kombuis, hy sign CDs, set, hoor die baie sê Koos Kombuis, Koos Kombuis sign, hy sign sy CDs, en die over die geek reel, hy gaan toe op, hy is ook self die klankman, hy het so'n kak PA system gehad, hy gaan op, en jy begin doen hy backtracks, na die Koos set, jy maar soos voel aan, en hy het een boek, waar hy sy backtracks sing, en hy het sy laptop ingeplug, en dan sal hy self nasty wees, oor die ouens wat hy cover, as hy sê, soos, ja, die volgende ene is ene, ou Steve Stofseier, is een Steve Stofseier nog, dan sê ek so, dan doen hy die song, dan doen hy die song, dan doen hy pampoen, maar, obviously, dis hier Steve's backtrack, is ek midi files, is ek akelige midi files, fucking, hoeveel, 1 kilobit per second, en allemaal self koop hulle koos CD's, en hulle fokke vir hulle, maar, hierdie ouens nou, is into sy geek, maar, elke nommer wat hy doen, rip hy ou af, verstaan jy, en het is soos, so jy like nie as harig die songs nie, jy het net gekom om te kom porno basis, jy het, verstaan jy wat ek bedoel? Maar ek wil een bykie comedy ook doen tussen in syke man. En, dit was jy sy comedy, dit was jy die vibe, hy was soos ernstige sanger, hy kom hier soos, hoe kan ek sê, soos een dude wat, hy wil nou kom om grapjes te maak, nee, hy is een comedic act, nee, hy is soos een full on sanger, hy leef homself in, hy die hand in die lucht en die mic en hy sing nou sy bors, uit volle bors, daar is syke mens daar buiten, ja, wat, ek weet of hy gebom het nie, hy sit gaan op sy CV sit, Janie het gaan werk saam met Koos Kombuis, jy weet, dit gaan op sy CV gaan. Hy was het stage gedeel met hom, ja, of was eens nog by een show, ook so een backtrack ding, in een pub, en hierdie ou, betek jy, as jy paar bieren, en dan betek, weird goed irriteer jou. Ja. Die ou sê, ja, hierdie songs naam is Stuck in the Middle with You, en het kom uit Pulp Fiction uit. Maar hy doen het, want dit pla nie, want die na dit sê ek vir hom, moet nie kak praat oor een maakje. Dit is vir die comedians. Jy moet, dit kom uit Reservoir Dogs. En hy was so in die gezicht gevoet, so geskok, want dit is in sy line al vir jare, hy kan dit nie nou verander, he. Nee, hy kan nie. Maar dan iemand sê, hey, dit kom uit Pulp Fiction uit, en dan moet hy verduidelik hoe hy al die jare verkeerd was, tot die ene hom reg gehelp het, so ek denk, daar het als deur sy kop gegaan, ja, op die stadium. Ja, hy was deel van sy act. Exactly. Ja. Hy was so in die gezicht gevoet, hy kon nie glo dat ek hom so reg gehelp met dit, he. Maar dit het my net geplaas, soos moet nie die vals info in die wereld inzit, he. Wat was die eerste bomgeek wat jy al gesien het? Wat ek dink. Dit kan comedy of muziek wees. Ek het een hand baie erge bom. There's nothing bad than, dat is niks erger as bad theater, by the way. So ons kan net op die topic ook ons, plaat. Ja. dit was, ek denk, die derde of die vierde keer te comedy gedoen het. En my set was baie blauw geweest. Het was baie vieslike jokes in geweest. Baie skoner gemaakt van die tijd. Jy moet maar net jou goed, jy moet het net doen vir party crowd. Ja. En toe sê hulle van my, jy moet 7 uur begin op 'n Vrydag. En die bar, almal is geïrriteerd want die bar se drank het opgeraak na 10 minute. So almal is houtnigter op 'n Vrydag 7 uur. Hier begin ek met my paar grappe. Almal is nog in werk mode in hulle koppe. Jy weet? Voorbeeld van 'n bar grap, nie dat my broers is watse woorde gebruik jy. Daar is ene wat ek vertel van hoe awkward dit is. Ek weet nie of ek kan onthou nie. Een op die plaasdeelder gedoen van om kondome te koop. Ja, ja. Dit voel van hy wat jy in die kliek stap en jy wacht tot jy al leeg is en al die gedoen. Elke keer sy kondoom sê, dan trek een tanja een been sy ultimaal op. Die stoel van cringe sy so. Sy neem aanstoot oor die woord ek kondoom. Ek het op een kool 6 keer kondoom gesê. Met so na mekaar, kondoom. Dan sien hoe sy ultimaal uitfreek, skuim om my mond kry en sy kan goed. En dit was net verskrikkelijk. Mens het so gaan. En ek het net gedink, hulle sê jy moet afloop as dit gebeur, maar ek het gedink, fok dit, ek gaan klaar maak jy mee. En ek het weer gebattle, tot die einde toe. Het jy een laugh gekry? Ja, daar was een paar dronk mense wat gelag het. Maar het gesê die bar was oop, he? Nee, maar hulle het eie drank ingebring. Okay, cool, okay. Jy kon jou eie drank inbring, wat hulle nie van sy set vooraf, he. So obviously kom al partij mense naar die geek toe, en hulle is bewust in die feit dat jy kan nie die drank koop, he. Ja. So daar is partij mense wat actually droog kom naar die geek toe. Ja. En daar is ander mense wat nou die memo gekry het. Dit was net too much geweest vir die tijd van die aand, die mense kon het, dit is net... Dit is too much, too early.
Ja. En die vrienden wat er was van my, het gecringe van my part. Ja. Want onder die ander mense gecringe het. So dit was net super. Maar, en iets wat jy al gesien het self, waar jy gedink het, of was dit die ergste bomgeek van alle tye? Nee, die ergste wat ek al gesien het was, gaan in die ouse naam noem, maar ons het iemand 'n show gedoen. En in die middel van sy set skree een girl vir hom, jy is nie snaaks nie. Ek het ons so jammer gekry en sy het redder gelyk of hy wil, sy onderlip het begin bewe, is moet jy dit sien. Sy traan het vlak gelê. En hy sies, ja ek is. Wat sê jy terug vir so iets? Jy kan nie terug. Was hy comeback op nie. Want dis jou job. Maar ek het nou aan die ekler gekyk ook, waar hy en ook net, daar een tannie vir die ouwe ook net sê, get off the stage, just get off. Daai dringendheid van niks, dit is nie eers van ek byt jou kak nie, sê soos, gaan, klim ek van die stage af nou, so gaan af. Maar op daai topic, daar is, weet jy, ek kan nog, ek kan een comedy gig sien, bom, en ek kan nog een band sien wat kak is, verstaan jy? Maar was jy al by Bad Theater gewees? Nee, nog nie. Is dit nog erger? Dit is die ergste. Soos bad theater, bad acting, bad script writing. Ek en Marley was al by so 3 plays gewees, waar ons net soof ook... En dan die actors, hulle wil soof interact met die crowd. Hulle sal jy soof deel van die plot wil maak. Hmm. En ek kan ook nou die name noem, hierdie mense ken my, maar fuck it, ek was al by Bad Theater gewees. Enig iemand wat luister, wat wil by, skryf ons die e-mail, Willem Welsen, kom hier is nog steeds die ergste. Dank jy. Want, jy het een job, is om die mense dat lag, is nie vir jou lachie. Dan is by drama en muziek kan jy nog wegkryp achter die script. Of achter die gitaar. Exactly. Ja. Jy kan nog, ek het altijd vir die ouwens gesê, as ons een kak geek gehad het, beskou het as a band practice met een PA. Ja. Met om een beetje positief te raak oor, maar by comedy, dus ek sal dit vir mense, dis makkeliker om een speech te doen voor 10.000 mense, as om comedy te doen voor 10 mense. O ja, okay. Want jy, hulle kyk vir jou, en jy moet hulle laat lach, soos laat lach my. En die eerste minuut wat jy opgaan, is net, my opinie, ek weet jy, allemaal oor voel, maar in die eerste paar sekondes jy opgaan, luister nie wat jy sê nie. Hulle kyk jou op en af en hulle besluit in hulle koppe. Of hulle gaan hou van jou of nie. Hou ook van hierdie ou of nie. Ja. En as jy nie dan confident genoeg is nie. En hulle sien dit, hulle kan het sien. Ja. Ek het gesien met een van julle geeks waar daar ou wat nie deel was van julle klik nie. 'N Ander ou waar hy self geheadline het. Ek gaan nie sy naam noem nie. Waar en hy het precies wat jy nou verduidelik opgekom en mense het hom en hy was Engels. So mense het hom uitgesas. Verstaan jy, de Afrikaanse was by Afrikaanse geek geweest en hy het self opgekom met een ander angle, en die mense het om, en hy was headliner, en hy het gekak, hy was tot die einde toe gehekel, en hy het nie een lach gekry nie, ondaar jy die geek, jy weet precies wat die geek ook van praat, en dit is precies wat gebeur, jy het nou die confidence nie, dit is ja, nogal crazy wat te sien. Ja. En al stress jy hoe erg, dis is een groot percentage van acting wat jy moet doen. Ja. Want maak jy saak hoe kak jou dag was by die werk of iets. Dis is die ding wat Louisie Kei gesê het, hy moet comedy gaan doen. En toe sien jy iemand op pad naar die klap toe wat hy stap, toe sien jy iemand wat doodgerij is door die kar. Ja. En hy moet die show doen, hy is klaar betaal. Hy kan nie kom en sê, ek kan nie die show doen, ek het gesien as iemand doodgerij. Ja. So jy moet hier die front opzet van, jy moet in die karakter half ingaan. So dit is eigenlijk in een groot vorm acting. Praat van Louisie Kei, dis hoe genius hy is. Nou vat hy daai stukkie informatie wat hy net vertel het, van hoe hy gesien het iemand sterf voor hom, en hy skryf het in sy show in, wat 'n drama show is, waar hy na die date toe gaan, hy is op 'n date, wat hy die girl bel, en dan loop hy mos na die girls toe, want hy is baie onseker van homself, hy weet, die girls way out of sy league, maar hy gaan sy beste probeer, dan loop hy oor die pad, en dan kom hy berg nie om te aangehardloop, en dan hardloop die bergie voorbij hom, en dan rijd die kar om, en dan kom sy kop af. Ja, dis daai stuk. Ja, yes, en dan yes. Rol die kop aan die pad, en dan is hy soos, en dan kom hy by die girl by die date aan, en dan is hy soos, hy weet wat die fok aangaan, en dan praat hy die hele existential spiel, wat hy soal voor vertel, en dan soos, wat is die nut, wat is die punt van die lewe en stuff, en dan sê die girl soos, jy sê die ou is amazing, sy is uit sy league uit, maar dan iwis klik impress hy ja, so hard, verstaan net omdat hy soal voor die lewe dink. En dan sy gedink, hy gaan soos altyd jokes maak, en hy is een komediant. Ja, hy is een komediant, jy weet, en hy, omdat hy awkward is en alles, en dan, ewe skielik, dan het hy die moerse moment, verstaan jy, want hy impress al met die hele spiel van, wat gaan aan in die lewe, jy weet, en dan soen hulle, en dan,
verduidelik hy vaar, hy het een berg gesien met sy kop verloor, en dan sy heb jy uitgekruist, en dan fok op sy. Soos, en dan sit hy weer soos as plisant muziek. Hy was die deel gesleed. Ja, maar dis wat sy genius is, die deel, die deel van waar hy dit sê. Die onvoorspelbaarheid. In sy ja, daar waar hy actually die deel toe na vaar sê, en sy los om, en dis so al die poetry van sy show. Op die noot van bergies wat hulle koppe verloor en existentiële angst, ons is al 40 minuut in die show en, Wins, ja. Het jy van gehad, het jy lekker kak gepraat? Ja. Ek het basis het jy net meer jou comedy gepraat en ek het net so al sit kak aan bylaas en links en rechts, maar ek denk het was van geweest. Dit hou die equilibrium. Ja, ek sal definitief een bykie meer volgende keer meer voorbereid kom, maar ek het self gehou van die trant. Ons sal sikke een site moet opmaak, ons moet sikke, jy weet... Hang maar af of mense het nog wil hoor. Hier is mis nou pilot. Ek gee nie om wat die mense wil hoor. Ons gaan ons eie klein niche crowd iwers kry. Een paar van ons vriende sal het van hulle vriende speel, en baie mense sal het luister, so. Ek seker van vir al die mense wat hierdie tyd van die jaar nou al gatvol is. Twee maande voor December. Soek iets om te luister daar naaste 40 minute by die werk. Ek dink so. Al die irritaties, almal se ringtones wat jy al begin irriteer, dat jy elke dag van jou lewe hoor. En... Die lekker ding van die podcast is, jy kan self luister, en mense denk, jy self net jou headphones op, dat is nie asof jy al laaste 40 minute YouTube video gaan kyk nie. Jy weet waar jou baas kan sien. Jy kan multitask met dit, jy kan ek minimise die OneAmp video kie gooi. OneAmp. Ja, OneAmp. Is jy 98 goed gebel. Wat is jaar blij? Ek sê software terug. VLC. Ja, VLC. Goeie recovery, ja. Ja, goeie recovery, VLC, ja. En, ja, waar was ons? Ons was by, hoe gaan ons hierdie show afeindig? Is het waard, gaan ons een reeks doen? Wat denk jy, moet ons een reeks doen? Is hierdie episode 1? Ja. Wel, dat is ek baie opgewonde. Ons is by die, wat is die podcast show nou weer? Dit is PZN. Ja. Podcast sonder naam. Zonder naam. Dis Holland, nie lekker wees. Ek denk jy nie, ons kan BZN gebruik as een ringtone nie. Of nie ringtone nie, as een jingle nie. Ek is een ringtone. Ja, jy het. Ek sê ek kan ken glad die muziek nie, hoor. Ek denk, ons gaan altyd, hulle die coolste bandnaam van alle tye, en hulle is kak. Dit is of ironies, en ek poutry op sy eie dag. Ok, wel, vir die van julle wat eventually nou ingeskakeld vir my en Werner, ek is Willem Welsyn. Ek is Werner Smit. En baie dankie dat julle geluister het na ons drivel. Ons gaan nog hiervan maak en ons gevele van die goed volgende keer vertel. Dis. Cheers. Cheers.